Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Ek wonder of jy die spreekwoord ken. Tussen die duiwel en die diep blou see. Dit beteken dat daar vir jou voel asof daar geen uitkoms is nie. Asof jy vas is, asof daar geen hulp is nie en jy nêrens heen om te gaan nie. As jy agtertoe beweeg, is jy in die hand van die duiwel. As jy vorentoe beweeg, moet jy deur die see gaan. Ja, tussen 'n rock and a hard place. Weet jy wat? Ek het gekom vanmôre om vir jou 'n eenvoudige boodskap te gee. God will make a way. God sal 'n manier kry. Ek onthou die verhaal van Elia, moedeloos. Hy weet nie meer watter kant toe om te gaan nie. Hy sit by die spruit krit en die kraaie stuur vir hom stukkies vleis. Die Here stuur die kraai. Die Here stuur 'n kraai en hy kan iets eet. En toe die spruitkrit opdroog, kan ek in my hart dink hoe het hy gevoel. Here, waar jy nou? Here, wat gaan ek maak? En Here, waar gaan ek kos kry? En die Here stuur hom na 'n weduwee toe wat vir hom sorg. Weet jy wat? God het altyd 'n plan. God het altyd 'n manier om uitkoms te gee. Jesaja 43 vers 16 is so mooi. Sê, ek is die Here wat 'n pad maak deur die see, 'n deurgang deur die magtige water. Toe die volk dink, Here, nou het U ons uit Egipte land uitgehaal en nou gaan ons doodgaan in die rivier, ag in die see. Toe sê die Here, ek gaan 'n pad maak, want dis wat God doen. Jesaja 45 vers 2 sê, en ek sal voor julle uitgaan en berge, sê die Here, gelyk maak. Daar kom tye in ons lewens waar ons voel ons het vasgeloop, asof ons in 'n doodloopstraat in 'n koelde sak gekom het. Die pad vorentoe lyk vir ons toe, die deur is toe. Die laste raak swaarder en ons verstaan nie hoe dinge gaan uitwerk nie. Maar die Here spesialiseer daarin om weg te maak daar waar geen weg is nie. Toe Israel voor die Rooi See gestaan het, was daar menslik gesproke geen manier hoe hulle daardeur gaan kom nie. Maar dis waarvan God hou, want dan weet hy ons vertroue en ons krag is in hom. Dikwels wil ons eers die pad sien voordat ons vertrou. OK, dis net hoe ek is. Maar geloof beteken om God se hand vas te hou selfs wanneer ons nie die uitkoms weet of verstaan of hoor mooi of dit sien nie. God sien verder as ons. Hy weet reeds waarheen die pad ons sal lei. Miskien bid jy vandag vir herstel. Miskien bid jy vir voorsiening. Miskien bid jy vir genesing of vir vrede of plainweg net vir môre vir uitkoms. God het jou situasie nie vergeet nie. En hy maak 'n pad deur die woestyn, want hy is gister, vandag en môre tot in alle ewigheid dieselfde. Soms verander hy jou omstandighede in 'n oogwink. Partykeer vat dit 'n bietjie langer, maar die boodskap bly dieselfde. God will make a way. God sal sy kinders nooit alleen los nie. Wanneer jy nie vandag weet watter kant toe nie, wanneer jy vandag bekommerd en angstig rondkyk, kyk op, want God het nog steeds 'n plan. Here, baie dankie dat ek weet U het 'n plan. Here, U het uitkoms. God will make a way.